Goeiemôre, baie welkom by vandag se huiskerk. Vandag is die begin van die groot leidingsweek of Holy Week, die week waar ons opbou tot Paasnaweek. So ek wil net gou vinnig begin met die reëlings vir Paasnaweek. Vrydagoggend, Goeie Vrydag 9:00 het ons 'n erediens met 'n nagmaal en dan op Sondag, Opstandingssondag 7:00 die oggend het ons weer ons sonsopkomsdiens onder by die see. Ontmoet vir jou les daar by Big Bay. As jy voor die restaurant te staan en jy kyk na die see toe, dan gaan hulle wees daar by die trap aan jou regterhand, op die punt van die restaurante, by die restaurante. En dan het ons 9:00 ook ons gebruikelike opstandingsfees in die kerk. Maar vandag is Palmsondag. En Palmsondag gaan oor die dag toe Jesus op die donkie ingery het in Jerusalem en almal hom geloof en geprys het en hom toegejuig het, omdat hy Jesus Christus was. So kom ons doen dit, en ons loof en prys hom ook met 'n paar gedeeltes uit Psalm 118. Loof die Here, want hy is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Almal moet getuig, aan sy liefde is daar geen einde nie. Die gemeente van die Here moet getuig, aan sy liefde is daar geen einde nie. Die wat die Here dien, moet getuig, aan sy liefde is daar geen einde nie. Hierdie week en Paasnaweek gaan oor God se liefde vir elkeen van ons, waaraan daar geen einde is nie. So mag jy dit ook so beleef in hierdie tyd. Amen. So ons teks vanoggend is Lukas 19 van vers 28 tot 40. Kom ek lees dit vir ons. Toe hy naby Betfage in Betanië kom, teen die Olyfberg, stuur hy twee van sy disippels vooruit met die opdrag: gaan na die dorpie toe, daar reg voor julle. Net soos julle inkom, sal julle daar 'n jong donkie kry wat vasgemaak staan. Geen mens het nog ooit op hom gery nie. Maak hom los en bring hom hier. En as iemand vir julle vra, waarom maak julle hom los, moet julle antwoord, die Here het hom nodig. Die twee wat gestuur is, gaan toe en kry alles net soos wat hy vir hulle gesê het. Terwyl hulle die donkie losmaak, vra sy eienaars vir hulle, waarom maak julle die donkie los? Hulle antwoord, die Here het hom nodig. Toe bring hulle die donkie na Jesus toe. Daarna gooi hulle van hulle klere op sy rug en help Jesus opklim. Terwyl hy aanry, het hulle van hulle klere op die pad oopgegooi. Toe hy na by die stad kom, teen die afdraand van die Olyfberg, het die hele skare juigende volgelinge God uit volle bors begin prys oor al die wonderwerke wat hulle gesien het. Hulle het gesing, loof die koning, hy wat in die naam van die Here kom, vrede in die hemel, en eer aan God in die hoogste hemel. 'N paar fariseërs uit die skare sê toe vir Jesus, meneer, maak stil die volgelinge. Maar hy antwoord, ek sê vir julle, as hulle stil bly, sal die klippe dit uitroep. Ons lees tot daar. Nou, almal van ons het mos swakpunte en sterkpunte. En die kuns in hierdie lewe is om jou sterkpunte te erken en dit te celebrate. Maar ook jou swakpunte te erken en daaraan te werk. Ons probleem is mos net dat ons hak vas by ons swakpunte en ook by die swakpunte van alle ander mense en ons fokus mos nou net daarop. Maar laat my dan nou sommer een van my swakpunte erken. Ek is sleg met wiskunde. Jy kan maar vir enigiemand oor die gemeenteraad vra. Elke jaar wanneer ons die begroting van die gemeente moet doen, dan moet hulle van vooraf my verduidelik wat al die syfers beteken. Want ek verstaan nie wiskunde so lekker nie. Ek weet nie eintlik hoekom dit is nie, maar ek het nog altyd daarmee gesukkel. Nou, ek verkies maar om my onderwysers van skooltyd daarvoor die skuld te gee. Maar wiskunde is een van my swakpunte. Ek het net nog nooit regtig 'n aanleg daarvoor gehad nie. Ek vertel dit vir julle, want soms voel die Christelike lewe mos ook so. Dit voel soms as vir ons besig is met iets waarvoor ons nie regtig 'n aanleg het nie. Iets wat 'n klomp reëls het wat ons sukkel om aan te voldoen. Byvoorbeeld, ek meen Jesus sê wees lief vir jou vyande. Nou, dis moeilik genoeg om vir jou vriende en familie lief te wees. Wat nog te sê van jou vyande? Jesus sê vergewe ander mense en ons sukkel om te vergewe.
Jesus sê, draai die ander wang, terwyl al wat ons wil doen is ons wil terugklap. Sien, ons sukkel om die christelike lewe te lei, soveel so dat ons is nie meer verras eintlik daaroor wanneer ons dinge verkeerd doen nie. Ons is meer verras as ons dinge wel reg doen. Wat het nog erger maak is dat die meeste van ons het mos groot geword met dominees, wat vir ons vertel het hoe sondig ons is, en hoe sleg ons is, en al die dinge wat ons nie reg doen nie. So ons sit nog met die baggage ook. Ons sukkel met die christelike lewe. Nou mens kan met vandagse teks ook fokus op dit wat die mense nie reg gekry het nie. So is byvoorbeeld dieselfde mense wat in vandagse teks vir Jesus loof en prys terwyl hy daar op die donkie Jerusalem binne ry, is ook die mense wat nie lang daarna nie, omtrent 'n week daarna, vir geskree het, kruisig hom, kruisig hom. Dieselfde disippels wat hierso vir Jesus die klere op die grond gooi voor sy donkie terwyl hy ry en hom loof en prys, is ook die disippels wat toe dit regtig begin moeilik raak het daar voor sy kruisiging, die pad gevat het en vir Jesus alleen gelos het. Nou, ek het ook al in die verlede oor hierdie goed gepreek, hierdie goed wat die mense nie reg gedoen het nie. Soos ek sal ook gesê dit genoem het en dan gesê het, maar ons is ook so, want op Sondag prys ons die Here tydens die erediens en op Maandag beklei ons met ons kollegas en raak ons kwaad en doen allerlei ander verkeerde goed. Maar ek doen nie meer dit nie, want oor die jare het ek nogal geleer dat ons allemaal doen maar die beste wat ons kan. En ons allemaal sukkel maar om die christelike lewe reg te kry. So dit is beter om eerder te fokus op dit wat ons wel reg kry, as op dit wat ons nie reg kry nie. En die Here se hulp te vra om ons te help met die goed wat ons nie reg kry nie. So ek wil nie vandag uitlig wat die mense later aan Jesus gedoen het nie. Want hierdie teks van vandag praat nie daaroor nie. Ek wil vandag fokus op daai oomblik toe Jesus met die donkie in die Jerusalem ingery het en op die goed wat die mense in daai oomblik reg gedoen het en goed gedoen het. Die mooi goed wat hulle gedoen het. Ons lees dat hulle by die Olyfberg gekom het en Jesus stuur toe twee van sy disippels om die donkie te gaan haal daar in die dorp. En hulle het dit gedoen. En toe iemand vir hulle vra, maar waarvoor het hulle die donkie nodig? Toe sê hulle net, wel, die Here het dit nodig. Maar hulle het nie verstaan wat Jesus vra nie. Hulle het nie geweet waar dit gaan nie. Hulle het net gedoen wat Jesus gesê het. So hulle was gehoorsaam. Hulle vra nie eers waarvoor die donkie nodig is nie. Hulle vertrou dat Jesus die beste weet. En dis een van die goed wat hulle goed gedoen het op daai dag. Hulle doen wat Jesus vra. Dan gooi hulle klere op die donkie en hulle help vir Jesus op die donkie en hulle gooi hulle klere voor hom op die pad, amper soos die rooi tapijt wat uitgerol word vir een of ander belangrike persoon. En toe hulle na by die stad kom, toe is daar hierdie skare mense wat vir Jesus loof en prys. Mense wat hom onbevange net loof en prys. So ja, die mense in hierdie storie doen nie alles reg nie, maar op hierdie dag het hulle iets goeds gedoen, het hulle iets regs gedoen. En daar is drie dinge wat hulle reg gedoen het. Eerstens die twee disippels wat gedoen het wat Jesus gevra het, sonder dat hulle eers verstaan het wat hy vra. Hulle het net die donkie gaan haal, want hulle weet, hulle het aanvaar dat Jesus weer die beste. Jesus het eintlik reeds geweet wat gaan gebeur. Die tweede ding wat by die mense reg gedoen het, is hulle het besef wie Jesus was. Hulle het hom erken as die seun van God wat die wonderwerke doen. En die derde ding wat hulle dan reg doen is, hulle loof en prys vir God en vir Jesus, oor wie hy is. So kom ons fokus liever op hierdie goed, wat hulle reg gedoen het. Nou aan die begin het ek gepraat oor wiskunde wat nou nie my sterkpunt is nie, wiskunde wat ek sukkel om te doen. Nou ek kan mos nou daaroor vroeg, maar dit gaan my niks help nie. Ek moet eerder fokus op dit wat ek wel goed kan doen, dit waarvoor ek wel aangelê is. Net so is daar baie dinge in die christelike lewe waarmee ons sukkel, dinge wat ons sukkel om reg te kry. En ek meen, ons kan daaroor vroeg, ons kan daaroor skuldig voel, maar op die eind gaan dit ons niks help nie. Ek moet eerder fokus op dit wat ek wel reg kry en ek moet die Here vertrou dat hy my sal help met die goed wat ek nie reg kry nie. So ek dink dit is so belangrik om alles van die christelike lewe reg te kry nie. Ek dink dit is so belangrik dat ons
alles moet recht doen. Ik denk dat God verwacht het eerst van ons niet. Ons is mensen, ons maakt fouten. Maar wat ons wel kan doen, is soos die mensen in vandaagse tekst. Ons kan voor Jezus en voor God loof en prijs voor wie hij is. En ik denk dat is die heel belangrijkste ding eigenlijk in vandaagse tekst. Iets wat we ons ook kan leren. Hulle het besef wie Jezus is. En hulle het om net geloof en prijs daarvoor. En dit is ook iets wat ons te min doen vandaag, in vandaagse tye. Ons haak vast bij al die dingen wat verkeerd is. Terwijl ons moet onthouden om ook voor God en voor Jezus te loof en prijs voor wie hij is. Ten spijte van al die negatieve goed wat in ons wereld aangaan. En al die goed wat ons niet recht krijgen. Nie, kan ons steeds aanhou om voor Jezus te loof en prijs. Want hij is die Seun van God, wat voor elkeen van ons gesterf het, maar ook voor ons opgestaan het, en daardoor kry ons nieuwe hoop. So kom ons sluit af met een loflied, een lied waar ons juist voor God gaan loof en prijs. Prijs die Heere al wat lewe, kom en bring om ere, gee om al die sing en klap die hande, loof om alle lande, ons wil om verhef. Prijs die Heere al wat lewe, kom ons bring om al die ere, gee om al die eer en al die lof, jubel sing en klap die hande, loof om ons wil om vereer en om verheer. Prijs die Heere al wat lewe, kom en bring om ere, gee om al die lof, jubel, sing en klap die hande, loof om alle lande, ons wil om Jubel, sing.